Dus as die Bybel by jy het, baie saam met my na Markus 9 vers 23 maak. 9 vers 23. Ek glo elkeen van ons in ons harte begeer kragtige deurbrake in ons lewens, in ons omstandighede en in elke situasie waar ons onsself bevind. So ek wil met u praat die volgende paar weke bietjie oor persoonlike deurbrake. Hoe om persoonlike deurbrake in die eie lewe te beleef en te ervaar. Everybody, I believe, desire breakthroughs in their lives, in their circumstances. And in the next couple of weeks, I want to talk to you about how to experience personal breakthroughs. Markus 9:23 lees, hy sê, en Jesus sê vir hom, wat dit betref, as jy kan glo, alle dinge is moontlik vir die een wat glo. Jesus said to them, if you can believe, all things are possible to him who believes. As dit vir jou in jou hart moontlik is om te glo, is alle dinge vir jou moontlik. Te veel mense se verhouding met die Here, dink ek, is oppervlakkig en gebrekkig, sodat die Here nie werklik genoeg van sy krag en heerlikheid in hulle lewens kan deponeer nie. Many people's relationship with Christ is lacking, so that the Lord cannot really deposit enough of his power and his glory in their lives. Therefore, in times of crisis, there is not enough power, glory in the bank to withdraw from. So, wanneer daar krisisse in mense se lewens kom, so wanneer krisistye in mense se lewens aanbreek, dan beleef hulle daar's nie genoeg om vanuit te trek nie. Daar's nie genoeg in die bank, daar's nie genoeg krag en energie om te trek en van die heerlikheid van die Here in hulle lewens om dan te oorwin en deurbrake te hê. There's not enough of the power of God in the bank for them to draw from in order to get a breakthrough in circumstances. Daarom dink ek hierdie tyd werklik aangebreek dat ons God begin glo en vertrou vir deurbrake en persoonlike oorwinnings in ons lewens, sowel as antwoorde op ons gebede wat permanente verandering sal teweegbring op al die terreine van ons lewens. I believe, therefore, it is now the time that we begin to trust God for personal breakthroughs in our lives, that we begin to trust God for answers to our prayers, and that we trust God for permanent changes in every area of our lives. Dis tyd dat ons begin glo. It's time that we believe. 'n Definisie vir die woord deurbraak is, dis 'n gebeurtenis of 'n aksie wat sake in 'n nuwe rigting stuur en wat teenstand laat verbrokkel. A definition for a breakthrough would be an occurrence, something that happens that gives things a new direction and that causes all opposition in your life to fall apart. So met ander woorde, dit stuur jou lewe, jou omstandighede in 'n totaal nuwe rigting en alles wat jou lewe teenstand bied, verbrokkel, val uit mekaar uit. Your life is being sent
into a new direction, and everything that opposes the victory that God has in mind for you is broken down. So, my broer, my sister, het jy al werklik in jou lewe op die plek gekom waar jy God begin vertrou om iets spesiaal vir jou in jou lewe te doen? Let me ask you this. Have you come to a place in your life where you really have started to trust God to do something special for you? Amen. Hallo? Sê regtig daar, dat jy hierdie verwagting het, God moet, God wil, en God gaan iets spesiaal doen. Are you really there? Want jy sien honderde, duisende gebedsversoeke word opgestuur. Elke dag, reg oor die wêreld, ook hier in ons eie gemeente. Maar as jy op die plek, het jy daar gekom, dat jy God werklik kan vertrou vir 'n persoonlike deurbraak. So many thousands and thousands of prayers is being prayed every day. But the question is, have you come to a place in your life where you really trust God for a breakthrough? Because we sometimes just pray out of habit, rather than because we trust, rather than because we really expect something. Ons dis 'n gewoonte en ons is partykeer maar kom ek kyk of werk dit in plaas daarvan dat jy die verwagting in jou hart is dat iets gaan werklik gebeur nadat jy gebid het. God gee vir ons sy beste deur sy wonderwerkende krag vir ons te gee. Waarom wil ek dan vir jou vra, gaan jy met die tweede beste tevrede te wees, deur net te probeer en te kyk of dit dalk sal werk? God gives us His best through His miracle working power. Why then be satisfied with second best by just, trying and see whether it will help? Why don't you get to a place where you really begin to trust God? Johannes 11 vers 40 sê, Jesus sê vir haar, het ek nie vir jou gesê, as jy glo, sal jy die heerlikheid van God sien. Amen. Loosely translated John 11 verse 40, Jesus said to her, did I not tell you, if you believe, you will see the glory of God? Amen. If you believe, as jy glo, sal jy die heerlikheid van God sien. Hebreërs 11 vers 6, en sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag. Want hy wat tot God gaan, moet glo dat hy is en 'n beloner is van die wat hom soek. Hebrews 11:6. Without faith, it is impossible to please God. And he who goes to God must believe that God He rewards those that goes to Him. Amen. So something is important. Jy sien, die ding wat deurkom, geloof, faith, believe. Onthou, jou deurbraak begin by jouself. Remember this. A breakthrough starts with yourself. With the person that prays. The person who have the request in his or her heart. Daardie persoon wat die gebedsversoek rig, dit begin by daardie persoon. 'n Deurbraak begin nie by die prediker wat vir jou bid, die prediker wat vir jou preek, die prediker vir wie jy die gebedsversoek WhatsApp, of die ouens vir wie jy op WhatsApp laat weer, op Facebook laat weet, bid saam met my. The breakthrough does not start with the preacher whom you ask to pray, or the WhatsApp group prayer that you ask, or the Facebook post that you do. It starts with you in your heart. Amen. And with your faith. Dit begin in jou hart en dit begin met jou geloof. Dan die grootste fout wat ons maak, is dat ons altyd hoop dat daar iemand anders sal wees wat sal tussen beide kom en eintlik die ding vir my sal doen. We always hope there's somebody else that will come in and make the difference for me. It starts with you. Dit begin met jou.
En nou wil ek jou die vraag vra. Hy sê, sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag. Kan ek jou vra, behaag jou lewe die Here? Does your life please God? Because that is where it starts. Smith Wigglesworth het gesê, if I pray to God and do not get an answer, I change because God is perfect. Ander woorde wat hy sê, as ek bid en ek kry nie antwoord op my gebed nie, dan begin ek hier in my eie hart verander om in lyn te kom wat die betekenis is om in lyn te kom met wat God se plan is, want God is volmaak, God hoef nie te verander nie. Dis ek wat dan in lyn moet kom. Want sonder geloof kan ek God nie behaag nie, kan ek nie ontvang wat ek wil hê. So het ek werklik geloof in my hart. En miskien voordat 'n mens baie praat en baie dinge sê oor deurbrake, is daar 'n klompie goed wat 'n mens miskien eers oor moet dink. Before one talks a lot about breakthroughs and steps to breakthroughs and plans to breakthrough and all these other things, maybe there is a couple of things that we first have to consider to talk about before we can talk about a personal breakthrough, voordat ek van 'n persoonlike deurbraak kan praat. Kom ons gaan net so vinnig deur die goed. Let's go quickly. Hoe sterk is jou begeerte om die wil van God in jou lewe te vervul? How strong is your desire to fulfill the will of God in your life? As jy nie 'n sterk begeerte het om die wil van God te vervul nie, gaan jy nie 'n deurbraak hê. If you don't have a strong desire for God's will in your life, don't expect a breakthrough. Het jy verkeerde gewoontes in jou lewe wat jy weet God nie behaag? Do you have habits that you know actually are not pleasing to God? Is daar dinge in jou lewe wat jy weet God nie tevrede stel nie? Dan wil ek vra, wat het jy onlangs daaromtrent gedoen? What have you recently done about that? Het jy probeer om dit te hoor? Of kon jy nie en steek jy dit nou weg sonder om hulp te soek? Have you tried something but you didn't succeed and now you're hiding the bad habits? And you just leave it there? Wat is jou werklike houding teenoor sonde en immoraliteit? What is your real attitude towards sin and immorality? Want hoekom ek hierdie goed noem, is jy moet besef, sonde is 'n blokkade na deurbraak. Sin is a blockage to a breakthrough. You can't have a breakthrough if there's sin in your life. Amen. Jy kan nie 'n deurbraak ervaar as daar immoraliteit in jou lewe betrokke is. Dit means, is jy eerlik in jou persoonlike sake en in besigheid? Are you honest in personal matters and business? Jy kan nie oneerlik in besigheid wees en dink jy gaan 'n deurbraak in jou besigheid hê. You cannot be dishonest in business and think God's going to give you a breakthrough in your business. Maar ek vra jou, vertel jy maklik leuns? Vertel jy leuns? Do you easily lie? Tell lies. Hallo. Leuns staan tussen mense deur. Leef jy in vrees of leef jy in geloof? Do you live in fear or do you live by faith? En hier kan 'n mens seker baie lank stil staan.
Maar vrees is dat elke stukkie nuus wat jou pad langs kom, ontstel jou en jy loop op hol daarmee. Fear is every little piece of news that reaches you, upsets you, and you run away with it. You worry about everything. Jy is bekommerd oor elke ding. Die geringste ding waarvan jy hoor, die geringste ding wat gebeur, en jy is ontstel en jy is opgewerk en jy is the smallest little thing that happens upsets you and you are worked up and you talk very, with a lot of upsetness in your heart. There is little faith. You express little faith. Jy praat bitter min met geloof en vertroue. Die hele tyd is dit wat jy sê, spreek meer van dinge gaan sleg loop, dinge gaan sleg wees, dinge is sleg, dinge is sleg. Do you study God's word continuously? And when you study the word, do you seek faith? Do you seek reassurance in the word? Bestudeer jy die woord van die Here om daardeur geloof en weer nuwe versekering in jou hart te kry? Of waaroor hou jy jouself besig met die woord? Want jy sien, deel van die probleem is, as ons nie werklik onsself besig hou met die woord, sodat die woord geloof in ons hart kan vestig en ons nuwe geloof, vertroue en versekering kan gee, nie gaan dit nie werk. If we don't study the word to get faith by the word, it won't work. Wat is die werklike toestand van jou gebedslewe? What is the real condition of your prayer life? Do I have to say much more about that? Kan ek jou eens nog 'n ding vra? Wat is jou verhouding met die kerk waarin jy behoort, die gemeente waarin jy behoort? Baie mense besef nie dat jou verhouding met die kerkgemeente waar ook al jy aanbid en die mense wat saam met jou in die kerk is, het 'n groot impak of jy deurbrake gaan ervaar al dan nie. What is the relationship you have with the church where you worship? Many people don't understand something, and that is that the relationship you have with your local church where you worship and the people that you have there, if it is not on the right space, it prevents breakthroughs. Mense kan sê wat hulle wil, dis 'n feit. I've seen it over many years, that people that have problems with their church and criticize their church and whatever, are people who struggle in life, who struggle to get breakthroughs. There's continuous trouble, continuous disasters and dilemmas in their life. Mense wat gedurende fout vind met hulle gemeente en hulle kerk, hierdie mense in die kerk en so meer, is mense wat voortdurend stryd en probleme en moeilikheid in hulle lewens het en nie deurbrake ervaar. Hulle kan die masker van Christelikheid dra, man, hulle kan soos die fariseërs die mooiste rokke met klokkies en granaatjies dra, ek kan vir jou sê, maar in hulle lewens is daar nie deurbrake. Kan ek julle een ding sê, die fariseërs, die skrifgeleerdes, as ek na die Bybel kyk, het nie eintlik deurbrake in hulle lewens gehad. The Pharisees and the Sadducees, the religious kind of people in the biblical times, did not have many breakthroughs, because I read that there were no prophecies, there were no visions of God, there were nothing. They were busy with the religion, but ja, los dit dan. Kan ek jou vra, as jy krities en as jy foutvinderig, are you a person who likes to find fault? Hoe intens is jy as jy bid vir 'n deurbraak? How intense are you when you pray for a breakthrough? Hoe gou gee jy op en hoe gou sê jy maar, vat jy maar nee vir 'n antwoord? How quickly do you give up? How quickly do you take no for an answer? I think somewhere we'll get to that in the next few sermons. Maar die vrou wat by die onregverdige regter aangehou het jy al ooit gevas vir 'n deurbraak of 'n wonderwerk?
Have you ever fasted for a break? Vra my net, wandel jy in liefde? Do you walk in love? Okay. Are there people in your life that you have to forgive? Is daar mense in jou lewe wat jy nodig het om te vergewe? Ons praat oor persoonlike deurbrake. Ons moet eers sekere goed uit die pad uitkry voordat ons al die verskillende goed vir jou kan sê van dit is hoe dit gaan werk. We first need to get a couple of things out of the way before we can really teach you about how to get hold of your breakthrough. Haat jy iemand? Do you hate somebody? Jou persoonlike waardesisteem, is dit in lyn met die Bybel? Your value system, according to which you live, is it in line with a biblical value system? 1 Kronieke 14 vers 8 tot 17. Ons kyk gou. 1 Chronicles 14 vers 8 to 17. Toe die Filistyne hoor dat Dawid as koning oor die hele Israel gesalf was, het al die Filistyne opgetrek om Dawid te soek. Toe Dawid dit hoor, het hy teen hulle uitgetrek en die Filistyne het gekom en hulle versprei in die dal Refaim. Toe het Dawid God geraadpleeg en gesê, sal ek optrek teen die Filistyne en sal u hulle in my hand gee. En die Here het aan hom gesê, trek op en ek sal hulle in jou hande gee. En toe hulle optrek by Baal Perasim, het Dawid hulle daar verslaan en Dawid het gesê, God het deur my hand, deur my vyande gebreek, soos water deurbreek. Daarom het hulle die plek Baal Perasim genoem. En hulle het hul gode daar agtergelaat en Dawid het bevel gegee en hulle is met vuur verbrand. Maar die Filistyne het hulle nog weer in die dal versprei. Toe raadpleeg Dawid God weer en God het aan hom gesê, jy moenie agter hulle aan optrek nie. Trek om van hulle af weg en val hulle vlak voor die balsembosse aan. En as jy 'n geruis van voetstappe in die toppe van die balsembosse hoor, trek dan uit vir die geveg, want God het voor jou uitgetrek om die hele leer van die Filistyne te verslaan. En Dawid het gedoen soos God hom beveel het, en hulle het die leer van die Filistyne verslaan van Gibeon af tot by Geser. En die naam van Dawid het uitgegaan in al die lande, en die Here het die skrik vir hom op al die nasies gelê. A peace where the Philistines came against the people of Israel. David prayed to God about this. He asked God what he should do. He asked God whether he should fight against the Philistines. And God told him to go out and fight against the Philistines. And they defeated the Philistines and the Philistines fled. In ander woorde, het God gevra, sal ek uittrek? God sê ja, en hulle verslaan die Filistyne. Maar die Filistyne hergroepeer. The Philistines regroup. Dan is daar 'n belangrike ding wat Dawid doen. Is hy gaan nie maar net weer aan en val weer aan. Important thing that David did is he did not immediately just attack. He went to consult God. Hy het gegaan en hy het weer met God gaan praat daaroor. En die Here sê vir hom, nee, hy moet nie direk aanval nie. Hy moet 'n ander pad gaan en hulle gaan voorlê by die balsembosse. God told him no, he must go to a different place and he must wait for them there. Hy moet 'n hinderlaag gaan stel op 'n ander plek. En toe die geruis hoor van voetstappe in die balsembosse, val hy hulle aan en hy verslaan hulle. So when he heard the
the footsteps of the Philistines in the trees, then he attacked them and he defeated them completely. En dan sien jy dat daar was iets besonders. Die naam van David het groot geword onder die nasies en die mense was bang vir David. We see something special about David, and his name became a great name, and the nations feared the name of David. Maar daar's 'n paar goeie redes waarom David so suksesvol was. There's a couple of good reasons for David's success. Een van die dinge was, David was 'n man na God se hart. Nou julle ek het gevra oor jou verhouding met die Here. Couple of things about David. David was a man after God's heart. He had a good relationship with God. Dit sien ons in hoe hy die Here raadpleeg. Hy was 'n man van gebed. As jy neerskryf, kom ek gee vir jou teksverse. If you want to write down, I'll give you text. Hy was 'n man na God se hart, Handelinge 13 vers 22, Acts 13 verse 22. Hy was 'n man wat gebid het, in Psalm 141 vers 1 en 2. Sien jy dat David was 'n man wat gebid het. David was 'n man wat nooit beweeg het voordat hy nie God se goedkeuring gekry het nie. 1 Kronieke 14:16. David never moved before he got God's approval. 1 Chronicles 14 verse 16. He never moved unless he got the word from God. Hoeveel keer beweeg julle en maak julle nie groot besluite in julle lewe voordat julle God se toestemming het? Hallo? En dan wonder jy, hoekom jy nie jou deurbraak kry nie. How many times you make decisions without God's approval, and then you don't understand why you don't get the breakthrough. But you didn't ask God. You didn't get advice from God. Jy het nie raad van God gekry nie. David het oorwinning na oorwinning behaal, maar een ding wat ons sien is hy het elke keer met God gepraat en dat God vir hom gesê wat om te doen en dan het hy die deurbraak gehad. En ek sien in die Bybel baie karakters wat op hulle eie ding doen en dan werk dit nie uit en hulle kan nie verstaan nie wat hulle wil gehad het dit moet uitwerk. Dan is hulle kwaad vir die Here want die Here het nou nie hulle poging geseën nie. So many times people just do what they want to do without consulting God, and then things don't work out and they're angry with God because God did not bless them. But you did not ask God. You should first ask God. David was 'n man van geloof. David was a man of faith. Psalm 37, 3 en 6, 3 tot 6. Psalms 37 verse 3 to 6. Jy moet 'n mens van geloof wees om deurbrake te hê. Want kan ek jou sê, dit wat die wonderwerke wat God moet doen in jou en my lewe, is nie iets wat met verstand verklaar kan word. The miracles we want God to do cannot be reasoned out with human reason. Kan nie verstaan word. David was 'n man wat die Here geëer het en die Here gevrees het. David was a man that honored God and feared God. Psalm 111 vers 10, Psalm 111 vers 10. Dis 'n man wat God geëer het. So baie mense, selfs kerkmense, eer God nie werklik in hulle lewens. Hallo? Kan ek jou vra, wat is die beste manier om God te eer? So many people don't really honor God. So what is the best way to honor God? Deur gehoorsaam te wees. By being obedient is the best way to honor God. Dis nie om t-shirts te hê en armbandjies te hê en oorbelle te hê en neusringe te hê wat sê Jesus loves me and whatever. To honor God is to obey God. It's not in having t-shirts and caps with whatever slogans. The best way to honor God is by being obedient.
David was 'n man van lofprysing en aanbidding. He was a person of praise and worship. Psalms 138 verse 1 and 2. Psalm 138, 1 en 2. Lofprysing, danksegging, thanksgiving. Ouens, ons mis dit. Weet jy, ons mis sulke goue geleenthede om lofprysing te doen. Ons staan in die kerk en ons sing, en as die sangleier ophou sing, hou ons ook op. En ons staan. En ons loof en ons prys die Here en ons staan. Maar vir die volgende liedjie, of tot hulle vir ons sê, sit. Hoe mens is jy van lofprysing en aanbidding? Kan ek jou vra? So many of us are not really worshippers or praisers. Because we sing in church, and the moment the worship leader stops, we stand. Our mouths do not move. We wait perhaps for the next song, or we wait for them to tell us to sit. And that's all. We don't worship. Kan ek jou sê, as jy deurbraak wil hê, moet jy 'n mens word wat begin aanbid, 'n mens word wat begin lofprys. You want breakthroughs, you better start becoming a person that praise God and worship God. Jy sal moet jou mondjie begin oopmaak met die betekenis. You'll have to open your mouth. You'll have to do something. Jy sal maar jou stysel los en jou handjies moet begin opsteek. You'll have to start raising your hands. You'll have to loosen your feet a bit as well. Amen. That's how I see in the Bible they praise God. Hands lifted up, feet dancing. David was dancing before the ark of the Lord. David het voor die ark van die Here uitgedans. Die Here geprys, die grootheid van die Here besin. Vandag se mense. Kom ons prys die Here. Jy nou die Here geprys. Ja, nee, ons die Here geprys. Ja, ou liedjie wat my baie dink, I shall not be moved. Okay. David was 'n man van integriteit en opregtheid. Sal by die goed nog weer uitkom. Psalm 25, 21. Psalm 25 vers 21. Psalm 25 verse 21. A man of integrity and uprightness. Hy was 'n man van geregtigheid, Psalm 17 vers 15. En hy was 'n man wat onheiligheid uitgewis het. He was a person that destroyed unholiness. We read about it, ons het daarvan gelees. 1 Kronieke 14 vers 11 en 12 het hy die afgode van die Filistyne verwoes. We read in Chronicles, he destroyed the idols of the Philistines. Everything unholy, he destroyed. Want deesdae probeer ons meer onheiligheid goed praat en regverdig en aanvaarbaar maak. Sou mense hulle uitspreek teen onheiligheid, dan begin ons van mense 'n etiket om hulle nekke gee en sê nee, hulle is eintlik godsdienstig, en ons moet besef, dis nie meer deur werke nie, maar jy's deur genade gered en jy weet jy's nou vry. Ja, weet jy dis waar, maar weet jy die woord het nog nooit, en Jesus het nog nooit in die hele proses wat hy vir ons vrygemaak het, vir ons gesê onheiligheid is nou aanvaarbaar. As daar 'n ding is wat deurbrake in jou lewe verhinder, is dit onheiligheid. If there's something that really prevents the breakthroughs that you desire so many times in your life, is because there are unholiness in your life. So as jy 'n deurbraak begin, moet jy voordat jy eintlik eers begin om uit te roep en te bid en so meer, moet jy eers in jou eie hart net 'n bietjie gaan introspeksie doen en kyk, okay, is daar 'n paar goed wat ek moet uitsorteer voordat ek begin vertrou vir my deurbraak, anders gaan ek dalk nie my deurbraak kry. So before you start to trust God for the breakthroughs, it will be good to just look into your heart and
do some introspection. There might be things that will be preventing you from getting your breakthrough, even how hard you might try. So before you try, first sort out things so that nothing will, rob you of your breakthrough. Niks jou moedeloos sal maak en jy sê ek probeer maar dit wil nie werk. Volgende week gaan ons verder oor wat is die stappe? Hoe gaan ons verder gaan om die deurbrake van die Here in ons lewens te ervaar? Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ek dankie dat die Heilige Gees ons vandag in ons harte oortuig van dit wat ons verhinder om deurbrake te ervaar. What prevents us from getting our breakthroughs? Lord, let the Holy Spirit just convict us in our hearts so that we can deal with this stuff in this week, so that from next week, van volgende week af, ons werklik waar kan begin werk aan kosbare en kragtige deurbrake in ons lewens. Ek dank U vir die woord in Jesus naam. Amen.